As nog een persoon vir my sê dat vintage teken oud en stowwerig, dan huil ek sommer in hierdie 1960 handgeverfde Geiersdal koppie. Nee mense, nee. Vintage is beslis nie dit wat jy by jou ouma se huis gevind het nie. Vintage is 'n pen vol karakter, persoonlikheid en styl. So wat beteken vintage nou eintlik? 'n Vintage item is gewoonlik tussen 20 tot 100 jaar oud. Hulle is nou nie nuut nie, maar is ook nie museummateriaal nie. Dis daai items wat van sulke goeie gehalte gemaak was dat ons dit vandag nog kan gebruik. Stukke was meestal uniek. Daar was nie honderde of duisende van elkeen gemaak nie. Elke item hier by Treasure Vintage dra 'n storie, 'n klein stukkie geskiedenis wat deur die jare bewaar is. Ek gaan met tyd elke skat se storie nog met julle deel. En miskien gee julle tuiste 'n nuwe begin aan een van hierdie items. Comment hieronder oor wat is die mees interessantste vintage item wat jy dink jy het nog ooit gesien.